Psalm 37 vers 4 en 5 sê: Wees bly in die Here en hy sal jou hartsbegeertes aan jou gee. Vertrou jou lewe toe aan die Here, vertrou hom en hy sal vir jou sorg. My vriend, God wil jou die begeertes van jou hart gee. Deel jou drome en jou begeertes met hom. Droom groot. Al voel dit vandag vir jou of jou drome nooit sal realiseer nie. Dalk wag jy al vir baie lank. Onthou, net soos 'n baba in sy moeder skoot gevorm word, net so moet jou drome gekoester word. Moenie net opgee omdat dit langer vat as wat jy gehoop het dit sou nie, maar gebruik die tyd terwyl jy wag om te groei in geloof en intimiteit met God. Bedek jou drome met gebed. Stort verwagting oor dit uit. Wees 'n goeie rentmeester van dit wat jy wel het en hoor by Vader hoe jy moet loop sodat jou drome in vervulling kan gaan. Hy sal jou kreatiwiteit en wysheid gee en jou help op die pad. Hy besit tog die guns wat ons nodig het en hy is die een wat voorsien. As een deur vir jou toe gaan, eer die Here dat hy 'n ander een sal laat oopgaan. Hy is die opstanding en die lewe wat op amazing maniere dooie drome kan wakker maak. Abba Vader, Here, ons eer U net vanoggend. Dankie dat ons kan weet dat ons kan aanhou droom en Here, ons kom maak dit aan U bekend vanmôre. Dankie dat U in beheer is van alles. Ons loof U, ons prys U en ons eer U in Jesus se naam. Amen.